Die derde gebod sê, jy gaan nie daai naam oplig vir nietigheid nie. Dink voordat jy daai naam op jou lippe neem. Ons is besig met die boek Exodus. En ons het tot by Exodus 20 gekom. En nou gaan het baie stadig, want ons vat elkeen van die 10 gebooie en ons spandeer een aand daaraan. Nou, vanavond is ons by die derde gebod, Exodus 20 vers 7. Kom ons bid saam en dan sal ons die hoofstuk begin lees. Onse Hemelse Vader, hierdie is die woorde wat u in u absolute heiligheid aan die volk gegee het, woorde om hulle daaraan te herinner dat u die God is wat anders is as al die ander gode en dat u 'n standaard het waaraan die mens moet voldoen om voor u te kan verskyn. Ons dankie daarvoor, ons dankie dat u ons nie in die duisternis gelaat het nie, dat ons nie op ons eie in die verdwaasdheid van ons eie gemoed voortstrompel nie, maar dat ons hierdie woorde het as 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Ons dankie vir die Here Jesus Christus wat vir ons gewys het dat daardie pad geloop kan word, dat daardie pad in absolute heiligheid en gehoorsaamheid geloop kan word. Ons dankie dat hy nou vir ons intree in ons swakheid en daar waar hy aan u regterhand staan in die hemelse troon, dat hy ook vir ons die genade woord spreek, dat hy homself geoffer het en die volmaakte versoening gegee het vir al ons sondes. Ons bid dan dat sy gees met ons sal wees in hierdie aand. Amen. Goed, Exodus 20. Baie bekende woorde, ons hou dit met elke erediens voor aan die gemeente. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei, al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En toe die hele volk die donderslae en die blitse en die geluid van die basyn en die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien
en gebewe en op een afstand bly staan. En hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons dat ons kan luister, maar laat God niet met ons spreek nie, anders sterf ons. Die Heere openbaar homself hierso as die Heere wat sy volk bevry het. Dis die eerste ding wat ons leer, en dan verder in Exodus 20 leer ons dat dit ook die God is wat die hemel en die aarde gemaakt het. So ons het twee aspekte van die Heere wat baie duidelijk figureer in die 10 gebooie, en ons denken daarover, en dat daar een God is wat absoluut alles gemaakt het, en dat hij een specifieke groep mensen gered het. Dat een specifieke groep mensen homself openbaar het as die Heere. En hij verwacht van hulle absolute loyaliteit. Ons het verlede keer gepraat oor die gedachte van die jaloerse God. Hij wil niet gedeel wees met ander gode nie. Hy alleen wil aanbid word. Hy wil alleen geken word. Hy wil alleen geëer word. So die derde gebod wat ons vanavond behandel, hou hiermee direct in verband. Jy mag die naam van die Heere jou God niet ydelik gebruik nie. So ons gee, wanneer ons kinders in die wereld bring, dan gee ons daardie kinders name. En daardie kind word later met sy naam geassocieer. Baie keer as dit 'n belangrike persoon is, dan trek daardie naam oor die hele aarde. Ek het nog nooit vir president Trump ontmoet nie, maar als jij daar een naam noemt, dan weet ik daar is zo so iemand en dat hij tot dit en dit en dit in staat is en hij dit en dit en dat gezegd en so meer, so zijn naam trekt door de hele wereld, alhoewel ik hem nooit ontmoet het nie. En zo so is het ook met die naam van de Heere. De Heere is niet benaamd door mensen. Hij heeft zelf zijn naam gekies en hij openbaar self sy naam, maak sy naam bekend aan mense. So kom ons praat een bykie oor die gedachte van hierdie, daai naam moet nie ydelik gebruik word nie. Ons kan het ook vertaal, en daar is vertalings wat dit doen, deur te sê, ons moet nie sy naam misbruik nie, of ons moet nie dit lichtelik gebruik nie. Ons moet nie dit sonder die nodige respek gebruik nie. Ons kan het nie sommer so gebruik nie. Ons kan het nie sonder inhoud gebruik nie. Ons kan het ook nie gebruik, en ons moet het nie gebruik as ons hart nie daarin is nie. Alles dinge wat ek nou probeer om hierdie gedachte van nie ydelik gebruik nie. Nou van die Nederlandse commentare wat ek bykie na gekyk het, die een het nogal een baie mooi vertaling van die ydelik gebruik. Hy sê, ons mag nie die Heere se naam domweg gebruik nie. Daar is een Nederlandse uitdrukking, domweg. Ons mag het nie gebruik sommer so sonder nadenken nie, domweg gebruik nie. Een ander vertaling en baie nader aan die Hebreeuws sal sê, ons mag nie die Heere se naam oplig vernietigheid nie. Oplig bedoelende, wanneer ons bijvoorbeeld een eed zweer, dan lig ons ons rechterhand op, en of wanneer daar in die eredienst die Heere se naam aangeroep word, dan lig ons een banier op, en dan gebruik ons die Heere se naam in absolute eerbied en heiligheid. Dis die oplig van die Heere se naam, as het waar. En ons kan het nie die Heere se naam oplig vernietigheid nie. So al die dinge het betrekking op die derde gebod. Nou in Exodus 3 maak die Heere sy naam bekend aan Moses. En ons het dit nou behandel toe ons daar gekom het. In die Hebreeuws is daar 3, 4 letters wat daar verskyn. In ons taal, een hoofletter I, een hoofletter H, een hoofletter W en dan weer een hoofletter H, daai 4 letters. En dit beteken in Hebreeuws, ek is wat ek is. Ek
ek hoef nie myself verder te verduidelik nie. Ek was altyd gewees, ek sal altyd wees, en in die boek Exodus, en ons het baie daaroor gepraat, is ek hier vir my volk. Ek is die Here wat neergedaal het om my volk te red. Dit spreek, daai woorde spreek van sy selfgenoegsaamheid en sy absolute gesag, maar ook sy reddende mag. Ek is wat ek is. Dit dui aan die een kant op 'n totale andersheid en terselfdertyd ook in die boek Exodus dui dit op 'n nabyheid, die God wat neergedaal het, die God wat na sy volk toe gekom het. Nou die Jode het die derde gebod so ernstig opgeneem, ons praat nou van die mense wat die Bybel geskryf het, hulle het die derde gebod so ernstig opgeneem, dat hulle daardie uitspreek van die Here se naam was net in die erediens gewees. Jy het nie die Here se naam andersins gebruik as dit nie. En nou bedoel ek Here, soos ons het nou skryf, in die ou vertaling en 'n paar ander vertalings, ek sal nou daaroor praat, Here met hoofletters, die verbondsgod se naam. So uit heilige respek het hulle die, toe hulle die Bybel oor en oor en oor geskryf het, die Hebreëus, het hulle die klinkers weggelaat van daardie vier letters wat ek genoem het, en niemand het agterna meer geweet, maar hoe spreek jy daai vier medeklinkers, hoe vul jy dit in om iets te kan uitspreek, want jy kan nie net op die medeklinkers, kan jy nie net 'n naam uitmaak, hoe spreek jy dit uit nie. So dit het 'n probleem geword, en dit het 'n probleem vir die Christendom geword, 'n probleem geword vir almal. Toe het hulle begin om te sê, maar daar is 'n ander godsnaam wat ons in die Ou Testament het, Adonai, wat meester, koning beteken. Kom ons vat daai klinkers van Adonai en ons pas dit hierin oor hierdie klinkers wat ons nou genoem het, die YHWH, pas dit ons so in. En toe kom hulle uit by die woord Jehovah. En dit het baie jare, en dit was baie gangbaar gewees, om van die Here te praat in terme van Jehovah. Ook onder Christene, dis nie omdat dit net onder snaakse groeperinge was nie, maar ook onder gereformeerde gelowiges, baie wat daardie uitspraak van die Here se naam as Jehovah. Ek verkies self 'n baie eenvoudiger uitspraak, en dit is die een wat ook gangbaar is, is Yahweh. Yahweh is die Here se naam. Maar hoe dit ook al sê, die ouer Engelse en Nederlandse en Afrikaanse vertalings, en ook nou, soos broer Freddy nou die dag vir my gesê, die splinternuwe vertaling, die direkte vertaling wat nou aan die kom is, gebruik die naam Here met hoofletters. Alles met hoofletters, om dit dan te onderskei van Adonai, wat as jy in jou ou vertaling Bybel lees, 'n hoofletter met klein lettertjies het. So baie keer sien ons Here met hoofletters en dan Here met hoof en klein letters. In Hebreëus sal dit wees Yahweh Adonai. En dit is nou al, van die reformatie af, hier in die 15de eeuw af, is dit gangbaar dat ons van die Here praat met hoofletters, en ons is allemaal daarmee groot geword, en dit is baie goed dat ons dit ook doen. Ons hoef nie, soos hierdie mense wat die Hebreëse name voorstaan, nou skielik allemaal te begin praat van Yahweh of iets anders nie. Ons hoef dit nie te doen nie, ons kan dood eenvoudig bly by die Here. So, hierdie naam is onafskeidbaar deel van wie die Here is. As ons daai naam gebruik, dan dui dit op sy absolute essensie, sy hele reputasie is daarin verbonde. So in Psalm 8 sê ons, o Here, onse Here, en nou dink ons aan die skepping, en ons dink aan wat hy vir die mens gedoen het, en dan sê ons, o Here, onse Here, hoe heerlik is u naam oor die ganse aarde. So ons sien nie die Here nie, maar orals blink sy naam in majesteit, soos Tosius dit vertaal het. So die psalmdigters leer ons eintlik hoe om te gaan met die Here se naam. Nee.
Hulle roep die Here se naam aan. Ons dink, soos ek gesê het, dat onmiddellik dan aan sy skepingsmag en sy reddende mag. Hy is die Here wat sy volk verlos om sy naam ontwil, sê Psalm 106. So, die derde gebod sê, jy gaan nie daai naam oplig vir nietigheid nie. Dink voordat jy daardie naam op jou lippe neem. Moenie dit sommer net op jou lippe. Dink wat jy doen voor jy dit op jou lippe neem. En dan kan ons met aan die ander kant weer sê, maar net soos die Jode begin ding, o, liefs nie oor die Here, jy weet sommer sy naam oplig nie, nie oor hom praat, of, jy weet nie eindelijk sy naam noem nie, maar as jy vat in die Ou Testament word sy naam omtrent 7000 keer gebruik. So die Here wil hê dat sy volk sy naam moet aanroep, sy naam moet gebruik. Dit is net die onnadenkende domweg gebruike van die naam wat eintlik in die derde gebod ter sprake is. Alhoewel daar ook ander dinge met die Here se naam gedoen word wat ons van kennis moet neem. En die een daarvan is baie mense gebruik dit vir heksery. Okkultisme is iets wat baie lewendig is van die skepping af tot vandag toe. So, mense wil mag hê en om mag te hê, gebruik hulle die name van demone of van sterk mense of wie ook al, gebruik hulle om vir hulle self mag te kry. Dit is deel van die wyse waarop mense wat met heksery omgaan en met okkultisme omgaan, hoe hulle mag verkry is, die name te gebruik. Julle sal bijvoorbeeld onthou, dis een van die aanklagte wat hulle teen die Here Jesus Christus gebring het, is dat hy in Beelzebul sy naam al hierdie dinge doen. Met ander woorde, hy het die naam van 'n demoon of 'n afgod, die hy gebruik hy om mag te verkry. So dit is absoluut, mag nie die Here se naam, mag nie daarmee gebruik word nie. Ek gaan nou, as ons meer by die Nuwe Testament kom, 'n voorbeeld daarvan aan julle voorhou. So, daai naam mag nie gebruik word om vir die mens om sy eie vloeke en seëninge uit te spreek nie. Maar so kan die Here se naam ook gebruik word om valse profesie die lig te laat sien. Die Here het vir my gesê, daai tipe van ding. Jeremia 14 praat daaroor en die Here het vir my gesê dat die profete profeteer vals in my naam. Dis wat hulle doen. Hulle sê die Here sê. Ek het hulle nie gestuur nie en hulle geen bevel gegee en met hulle nie gespreek nie. Hulle profeteer vir julle 'n leuen gesig en nietige waarsêry en die bedreery van hulle hart. En daarom spreek die Here aangaande die profete wat profeteer in my naam, sonder dat ek hulle gestuur het, en wat sê, daar sal geen swaard of hongersnood in die land wees nie, die profete sal deur die swaard en deur hongersnood omkom. So, baie predikers vandag nog, die Here het vir my gesê dit, of die Here het vir my dat gesê. En nou nog 'n misbruik, ek nou twee genoem, die een was die okkultisme, en nog 'n misbruik van die Here se naam is waar dit ligtelik in 'n eed betrek word. Jy weet, mense wat sê, so waar is die Here leef. Jy weet, dit of dat is die waarheid. Ligtelik daardie woorde gebruik, en dit hou ook verband met wat ons gesê het, daai om die Here se naam op te hef. So, die Here se naam moet geheilig word. En soos ons gesê het, in die psalms leer ons hoe om dit reg te doen. Sy naam bo alle naam verhewe, sy uiteerbiedenis die volle roem en eer gegewe is, solank daar wêreld is. Dit is die wyse waarop Toseus Psalm 72 beruim het, né? Nou in die Nuwe Testamentiese konteks sien ons dat die Here Jesus Christus het gekom en hy het eintlik die volle betekenis van God se naam wat hy
ontsluit. As die een wat deel was van die skepping, maar as die een wat gestuur is deur sy Vader om te red, net soos ons in Exodus ook leer. So in die Nieuwe Testamentiese context roep Paulus ons op en hy sê in Kolossense 3, wat julle ook al doen, in woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Doen dit nou in die naam van die Here Jesus Christus. God het homself, die Here het homself nou geopenbaar in die Here Jesus Christus. Hy het sy Vader se naam bekend gemaak, so lees ons in Johannes 17. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u aan my in die wêreld gegee het. Nou, die hemelse Vader, nadat hy homself laat verneder het, mense het op hom getrap, op hom gespoeg, hulle het hom geslaan, hulle het hom verag, hulle het hom bespot, maar nadat hy opgevaar het na die hemel, het die Vader hom, en so lees ons in Filippense 2 vers 9, 'n naam gegee wat bo elke naam is. Lees dit in Filippense 2. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde. Sien ons kom weer daar terug met Exodus 20. Die Vader wat die wêreld geskaap het, die Here wat die wêreld geskaap het, alles wat in die hemel is, alles wat op die aarde is, alles wat in die, elke naam, elke mens wat ooit geleef het, wat geskape is, sal die knie buig voor hierdie naam, die naam van die Here Jesus Christus. Elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. In Handelinge 4, die saligheid, die verlossing, die redding, die ewige vreugde is in niemand anders nie. Want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is wat ons gered kan word nie. So dis 'n naam wat daar is wat vandag redding vir ons gee. Nou, ek het gesê ek gaan so ietsie praat oor die misbruik van die Here se naam en dit het gebruik word vir okkultisme en dat het gebruik word vir towery en dit lees ons in Handelinge 19. Die apostel Paulus is in Efese en hy preek en hy die Here het hulle daai tyd die gawe gegee om mense gesond te maak. Ons lees hulle het buitengewone kragte is deur die hande van Paulus gedoen in Handelinge 19. Sodat selfs wanneer die doeke en voorskote wat aan sy lei was op die siekes gelê is, die siektes van hulle gewyk het en die bose geeste van hulle uitgegaan het. Daai tyd het die Here hom so geopenbaar. En nou sien ander mense dit raak. Jo, maar hierdie ouens doen ongelooflike goed. En sommige van die rondtrekkende Jode staan daar, duiwelbesweerders, mense wat gespesialiseer het in die uitdrywing van duiwels, het dit gewaag om die naam van die Here Jesus te noem oor die wat bose geeste gehad het en te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Dit was 'n sekere seuns van Skefa, 'n Joodse owerpriester wat dit gedoen het. Maar die bose gees het geantwoord en gesê, Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Toe spring die man in wie die bose gees was op hulle en oormeester hulle en oorweldig hulle, sodat hulle naak en gewond uit daardie huis gevlug het. En dit het bekend geword aan al die Jode en Grieke wat in Efese woon. En vrees het op almal geval en die naam van die Here Jesus is groot gemaak. So daar kom die mense, leer hulle, ek wil sê, op die harde manier, dat jy nie speel met die Here se naam nie. Maar ons staan bekend as Christene. Ons in daardie benaming Christene weer klink die heilige naam van die Here Jesus Christus.
Ons kan natuurlijk ook zijn naam ijdelijk gebruiken, wanneer ons in ons manier van leef daar die naam oneer aandoen, wanneer ons soos die wereld begin vloek en suip en aangaan. Wanneer ons die Here se naam samen in die wereld als een vloek en een stopwoord gebruik. Die bekendste daarvan, wat jy op die televisieprogramme en die films sien, is hulle uitroep, oh my God. Of wat ons misschien ook, zonder om te denken, zal zeggen, een meer onschuldige, oh my jennekie, of jissie, of jislike, of ons mensen gebruiken dit graag. Nee, maar dit is die duivelse manier naar die kant toe, liefst niet enige iets van die aard op je lippen neem nie. Politici misbruik ook die Here se naam, weer op een andere manier. Wanneer, ach, ek het net nou Trump genoem, ek wil nou nie op hom pik nie, maar as hy sê, God bless America, sal die Here nie ook seën uit vir ander lande nie, hoekom juist Amerika? Of sporthelde, die Here het ons gehelp met hierdie oorwinning, die Here het ons hierdeur gehelp. So met andere woorden, alsof die Here nou aan die Sharks of die Bulls of wie se kant was, bij daardie specifieke wedstrijd. Dit is een ydelike gebruik van die Here se naam. Ons kan ook, als ons sonder nadenken die psalms sing in die eredienst, daai name wat van die Here wat ons op ons lippe neem, sonder nadenken neem. En dan het ons die verschrikkelijke waarschuwing in Matteus 7, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, wat daai naam na vore bring, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daai dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, in u naam het ons duivels uitgedrywe en in u naam baie kragtige gedoen nie, en ek sal vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Dit is 'n verskriklike waarheid wat ook vandag nog op kerke van toepassing is. So ek gaan nou afsluit met die belydenis, die Heidelbergse Katechismus, wat een prachtige opsomming voor ons gee ten opzichte van die derde gebod. Ons mag die naam van God niet laster of misbruik door te vloek of een valse eed of onnodig te zweer nie. Verder mag ons niet door stil te blij of dit toe te laat ons aan zulke verschrikkelijke zondes schuldig maak nie. Kortom, ons mag die heilige naam van God niet anders als met vrees en eerbied gebruiken, zodat hij door ons recht belei wordt, recht aangeroep wordt en in al ons woorden en in al ons werken geprijs wordt. En dan sê die katechismus, is dit dan zo groot zonde om die naam van God te laster, door te zweren en te vloek, dat God om ook oor elkeen vertoeren wat die zonde niet so ver as moontlik teegaan en verbied nie. Nou praat die katechismus nie van die mense wat dit doen nie, hy praat van die mense wat dit nie teegaan en wat dit stopsit nie. Hy sê, ja seker, want geen sonde is groter en vertoren God meer as die lastering van sy naam nie. En daarom het hy ook beveel om dit met die dood te straf. Nou sal ons sien dat ons in die en ek so dis nie gelees het, jy sal met die dood gestraf word nie, as staan, jy sal nie ongestraf gelaat word nie. Maar elders in die wet van die Here in Leviticus en elders, sien ons dat die Here daar wel beveel, dat mense wat sy naam belaster, met die dood gestraf moet word. As daar enige vraag is, sal ek probeer antwoord.